Op maandag 20 juni lees ek vir ons uit Lukas 12 vers 15. Pas op en wees op julle hoede vir elke vorm van gierigheid, want een mense lewe is nie afhankelijk van die oorvloed van sy besittings nie. Het jy vandag genoeg om van te lewe? In die lig van mense wat hulle werk verloor en brandstof en kospryse wat styg, is soveel mense in hierdie stadium tans besorg dat hulle inkomstes nie met hulle uitgawes gaan trethou nie. Alhoewel die ekonomie sukkel, is daar nou meer mense as ooit wat dageliks en weekliks 'n lotto en 'n Powerball kaartjie koop. Dink net hoe 'n paar miljoen jou lewe vandag kan verander. Wanneer is genoeg genoeg? Wanneer het 'n mens genoeg? Onvergenoegdheid het die vermoë om in elke sel van ons liggaam te gaan sit en ons hele bestaan oor te neem. Die perspektief wat ons het en wat in ons leef, is dikwels die dan van skaarsheid. Die Here gee echter deur sy gees ons 'n ander perspektief, perspektief van oorvloed en 'n besef van dankbaarheid. Moet jouself dus nie finansieel voortdurend aan ander meet nie. En jou laat oorkom deur gedagtes dat jy nie genoeg het nie, maar laat toe dat die gedagte by jou posvat, dat jy ook vandag deur die Here geseën is. In 1 Korintiërs 9 vers 8 sê Paulus dit so mooi. Hy sê, God kan vir julle baie goeie dinge gee, sodat julle meer as genoeg sal hê. En dan sal julle altyd genoeg hê en van alles wat julle nodig het, maar dan sal julle ook meer as genoeg hê om te gee vir mense wat nie genoeg het nie. Kom ons bid saam. Here, bewaar ons allemaal vandag, juist in hierdie tye van financiële druk, van onvergenoegdheid. Help ons dat het nie in ons leven oorneem nie, want daar is soveel wat ons kort en wat ander mense nodig het, en wat by ons angst skep en spanning. Gee deur die Gees, Here, ons perspektief op hoe U ons juist in hierdie tye ook seën, sodat ons vanuit die oorvloedigheid van dankbaarheid ons omstandighede nie net kan beskou nie, maar daarin kan leef. Dankie vir soveel goeie dinge tans in my lewe. Ook vir die wete dat alhoewel ons onder finansiële druk is, U deur ons 'n vrygewigheid kan losmaak, waarin ons meer as genoeg het en meer as genoeg kan uitdeel aan ander. Amen.